Goeiedag en welkom by ons weeklikse oordeeling. Ons begin vandag 'n nuwe reeks en dit is Lijdenstyd. Ehm um, party praat van lent en dan dink jy ja, maar dit staan nie in die Bybel nie, maar eintlik waar dit gaan is bietjie kerkgeskiedenis. En dit is dit begin eintlik eers komende Woensdag wat bekend staan in die Christelike kalenders as As Woensdag wat 40 dae voor Paasfees aandui, maar dis 40 dae plus 6 Sondae. Ons tel nie die Sondae aan nie, want Sondae was altyd gesien as 'n dag van rus, 'n dag wat Jesus se opstanding gevier word omdat hy op die Sondag opgestaan het. So daar's er 'n klomp rykere tradisies en um, ons is nie die enigste mense wat dit doen nie, saam met miljoene, miljoene mense. Vier ons hierdie tyd en eintlik waarouer lydens tyd gaan, is 'n voorbereiding. Voorbereiding van ons hart, voorbereiding van ons geestelike, ons siel, ons krag van alles, van ons liggaam om te sê maar ek gaan in 'n tyd van amper rou in en vas in om weer te besef hoe verganklik ek is dat die mensde hom weer na stof toe gaan terugkeer maar ook om onsself voor te berei vir dit wat Jesus vir ons kom doen het. Nou dit is nie 'n 'n smart sessie nie, dis nie 'n selfbejammeringssessie nie. Dis weer 'n bewuswording oor hoe groot die liefdesdaad is wat Jesus vir ons kom wys het dat hy vir ons gesterf het. Hierdie so, is 'n tyd van selfrefleksie. Dis 'n tyd wat ons dinge agterlaat wat reeds gebeur het nou waar as Woensdag vandaan kom is in die in die geskiedenis en in die verlede het hulle altyd die palmtakke onthou Palm Sondag het Jesus ingekom en dan het hulle palms voor hom gegooi. Nou die tradisie het aangehou dat hulle daardie palms van die vorige jaar dan gebrand het en dan die as het hulle kruis mee op hulle voorkoppe gemaak van die gemeentes. So dis maar net 'n klomp tradisies. Jy hoef nie al hierdie dinge te doen nie, maar ek wil jou regtig uitdaag en uitnooi en sê so stap hierdie pad same met ons. Miskien is dit die eerste jaar wat jy bietjie vas en daardie tyd was jy vas eintlik maar net om een ete van die dag sonder vleis te wees. Maar jy kan jy kan meer goed vas. Jy kan koffie of 'n oefenprogram of wat ook al iets wat dit jou gaan kos, want as dit jou niks kos nie, beteken dit niks. En in daai tyd wat jy daai aktiwiteit sou doen, daai koffie sou drink, dan spandeer jy meer tyd in die skrif, jy bid meer en jy reflekteer net oor dit wat Jesus gedoen het. Nou kom ons begin by vandag se Ter eerste deel hierdie voel nou amper so so 'n preek miskien vir jou, maar ek wil vir ons die eerste gedeelte lees en dis ons teksvers wat ons gister tydens die ere diens mee afgesluit het, Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Hierdie is die 2020 vertaling. Daarom terwyl ons ook so 'n groot wolk getuies rondom ons het, laat ons van elke las ontslaa raak, van die sonde wat ons so maklik omring en die wedloop wat vir ons voor lê, met volharding hardloop, die oog gerig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof. Hy wat terwyle van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die kruis verdier het. Die skande waar daarvan gerug gering geag het en sy plek aan die regterkant van die troon van God ingeneem het. Dink inderdaad aan hom wat so vyhandigheid van die kant van sondaars teen hom verdier het, sodat jy nie geestelik moeg raak en uitsak nie. Nou hierdie begin van die lydenstyd, ehm, um, is dit ook goed om om net 'n bietjie te dink oor hoekom is dit goed dat ons onsself voorberei. En dit gebeur baie. Miskien het dit al met jou gebeur en ek weet van my lewe veral wat jy by Paasnaweek uitkom en dit is maar net nog 'n lang naweek. Nou ons het laas jaar glad nie Paasnaweek by die kerk kon wees nie want dit was die eerste deel van die harde harde grendelstaat waar ons nêrens heen kon gaan nie. En daar was 'n die diepe hartseer binne in my dat ons nie as 'n gemeenskap kon bymekaar kom en en Paasfees vier en toe ook nie gas wees nie. Mee, dit kan ook gebeur dat Paasfees net nog 'n lang naweek vir jou is en wat hierdie lydendtyd doen. Hierdie hierdie voorbereidingstyd, dit kan my en jou op 'n plek bring waar Paasnaweek nie net Paasnaweek is nie, maar ons sien net deur dit gaan nie, maar wat ons werklik besef wat Jesus vir ons gedoen het. So vandag is bietjie meer in lydend. Meer sê hoorie ek wil hierdie hierdie Paasfees Nie die paas naweek moet 'n ander keer wees vir my. Dit moet anders wees. Dis nog 40 dae weg, eintlik 46 dae met die Sondae ingesluit, en ek wil van Woensdag af wil ek myself, my liggaam, my gees, my siel voorberei dat ek die dit wat Jesus vir ons kom doen het werklik kom besef. So wil hierdie reis saam met ons vat en saam met ons stap. En dan gaan vandag saam bid dat die Heilige Gees ons voorberei in hierdie tyd. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons 'n klomp inligting somer so saam kan deel. Dankie vir ryk tradisies waar mense net gesê het hier is so groot gebeur het en is dit wat Jesus kom doen het dat ons Ons wil nie net op die fees daaraan dink nie, ons wil intedeel voor dit lank voorat ons begin voorberei. Ons self begin skoon maak, reinig fisies, maar ook geestelik met dinge begin worstel en sê Here, maar hierdie ding moet uit my lewe uitgaan want ek dit is deel van hoe kom jy aan die kruis moet sterf. Ek wil bid vir elke persoon wat hierna Luister, en ek kyk dat hulle 'n bewusvorming ontdek wat sê maar ek het dit nog nooit gedoen nie of ek het dit al gedoen en ek wil dit weer doen, maar die volgende 40 dae gaan ek meer tyd spandeer in die skrif, meer tyd spandeer in gebed. En so 'n lydenstyd wat eintlik swaar moet wees, wat dit eintlik vir ons lewensveranderend sal wees hoe ons nader en nader aan U beweeg. Dankie vir U liefde, Here. Ons prys U in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Daarseis, ons so sluit by ons aan elke dag van hier af en dan gaan ons deur hierdie leidingstyd gaan en ons gaan hierdie teksvers wat ons fondasie teksvers is Hebreërs 12 gaan ons uitpak en ons gaan 'n bietjie kyk na geloofshelde tydens hierdie tyd en wat hulle al ges doen het. Tot môre, tot sien.